In this episode, we bring you something special. We found someone that ventured out to build their own laser machine using AM.0.0 components. Meet Gerard Putgieter from Heilbron. Hallo, hier achter mij staan my laser machine, wat ons zelf gebouwd het, ek en my seun. Ek wil net sê, as jy nie machine kan bou nie, moet jy dit probeer nie. Gaan koop eerder een eie machine as jy dadelijk wil geld maak, dat het nogal een tydjie gevat. Die machine, hoe om hier te kry, het een lang story geloop. Ons het baie rondgesoek om parte te kry, onderdele. En ja, dankzij Google het ons uitgekom by AM.co.za en ons kon van die nodige onderdele by hulle kry. Die machine, hoe ons om gekry het tot op hierdie stadium, dit is om en by die derde probeerslag. So wat ek gesê het, as jy nie machine kan bou nie, moet nie probeer nie. Hoe ons by AM uitgekom het, dit was in die December maand, die machine was halfpad aan die loop, en ons moest die CO2 tube kry, en die lense. Ons het nie geweet waar nie, omdat ons die eerste machine was, ons het nie geweet hoe om het te bou nie, ons het nie geweet wie die verskaffers is nie, en Google was ons vriend gewees. Ons het op Google gegaan, paar plekke gekry, verskaffers, vir tubes en lenshouwers, en die eerste wat ons gekry het, was AM gewees, wat het ook beskikbaar gehad het. Ons het kwotasie by hulle gekry, hulle diens was goed gewees, baie vinnig het ons kwotasie gekry, en ons kon na hulle toe gaan om die tube op te tel, en die lense. So ek kan julle wys hoe die machine werk, op hierdie stadium is ons baie gelukkig met hom, hy is baie akkuraat, en ons het 'n 80 tube, en ons snij 6 mm MDF met gemak. Die machine bestaan nie net uit mechanische gedeeltes uit nie, daar is ook heel wat sagte ware wat nodig is. Baie sagte ware is beskikbaar op die internet, en baie is open source. So, as jy wil, jy kan rondsoek, jy kan kry. Die machine, kan ek vir julle wys, die bed is 1.2 meter by 800 mm, die grootte. Dit is die totale snij area, soos julle kan sien die controlebord, is ook self ontwerp in huis, by seun en myself, en alles wat nodig is, is op hom. Ek kan julle wys, die sagte ware is op, die program is gelaai, dit wat ons wil snij. So al wat ek gaan wys hoe die machine graveer en hoe hy snij. Die machine is aan, die machine loop, ons moet net die laser aanskakel. As julle hoor, die air supply is daar, en dan op die sagte ware, eerst word die graveerwerk gedoen. Dit is die proces waardoor dit gaan, graveer en dan die binnensnijwerk en dan die buitensnijwerk. Die onderdele wat ons by AM gekoop het, is die CO2 tube. En dan die lenshouers. This one, en die twee op die kant. Gerard also created this remarkable work of art on his laser machine, which, understandably, took a long time. Apparently, if you take every line of engraving and line it up, it equals 21 kilometers. Not that you really needed to know that, but, you know, it's quite interesting. And it does mean that the laser tubes are super hard workers. Thank you.
Lime.co.za has always got an extensive list of spare parts in stock for all its machines. And it also has a specialized technical support team to help clients on location and remotely. And you are always welcome to call the sales team for general inquiries on 060 600 6000. Well, well done, Gerard. It's super inspiring. Now let's see if we can do something similar on our AM TrueCut laser ourselves.